Goeiemôre en baie welkom op hierdie derde Sondag in Adventstyd. Die derde Sondag staan bekend as die Sondag van Vreugde en ons steek vanoggend die pink kers aan. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Here, ons is u kinders en daarom leef ons in vreugde en vrede. Juis in hierdie tyd wat ons stil raak rondom u geboorte, die feit dat u mens geword het, ervaar ons vreugde, vrede, rustigheid. Dankie dat ons ook vanoggend weer die geleentheid het om saam te kan stil raak rondom u woord, om onsself toe te rus oor wat dit van ons vra om as kinders van die lewende God te leef. Ons eer en aanbid u. Ons maak u naam groot. Ons kom vir u dankie sê vir al u liefde en u genade. En ons vra dat u vir ons kalmte en rustigheid sal gee as ons besig is met u woord. Wil u vanoggend met elkeen van ons praat. Amen. Ek het verlede Sondag vermeld dat die Psalm so in 5 dele ingedeel word. Nou ons gaan vanoggend saam lees uit Psalm 146 wat in die laaste deel van hierdie 5 dele is. Nou Psalm 146 is een van die sogenaamde Halleluja Psalms. Daar is 'n klompie Psalms wat begin en wat eindig met die woord Halleluja. In die vorige vertaling, die 1983 vertaling, is hierdie woorde Halleluja vertaal met prys die Here. In die 2021 vertaling is dit net vertaal met die woord Halleluja. Nou die laaste 5 psalms, 146 tot 150, is al 5 van die Halleluja psalms. En al 5 gaan oor lofprysing aan God. En ons kry 'n opbou in die lof aan God. In Psalm 146 gaan dit eers oor 'n individu wat God prys. 147 oor die gemeenskap wat God prys. 148 oor die hemel en die aarde wat God prys. 149 alles en almal. En dan 150 alles wat asem het. Kom ons kyk vanoggend na Psalm 146. En natuurlik ook met die tema van hierdie Adventsondag in die lyn van vreugde. Ons lees Psalm 146 saam. Halleluja. Loof die Here o my siel. Ek wil die Here loof solank ek leef. Ek wil my God besing solank ek bestaan. Moenie op vooraanstaandes vertrou nie. Op 'n mens by wie daar geen verlossing is nie. Sy asem gaan uit. Hy keer terug na die grond. Op daardie dag is sy planne daarmee heen. Gelukkig is die mens wat die God van Jakob as sy hulp het, wie sy hoop gevestig is op die Here sy God. Hy wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is. Hy wat trou bly tot in ewigheid, wat die reg van die verdruktes handhaaf, aan hongeres brood gee. Die Here laat gevangenes vry. Die Here maak blinde se oë oop. Die Here rig die op wat neergedruk is. Die Here het regverdiges lief. Die Here beskerm vreemdelinge. Vaderloses en weduwees help hy op, maar die pad van die goddelose maak hy krom. Die Here sal vir ewig regeer, jou God Sion, van geslag tot geslag. Halleluja. As teologiese student het ons in vakansietye kans gekry om in gemeentes te gaan werk terwyl die predikante met verlof was. Ek was by so 'n geleentheid in 'n gemeente waar die leraar bekend was vir sy sorg aan die ouer lidmate. Glo dit of as jy wil, maar hy het elke week al die lidmate wat ouer as 70 was besoek. So het ek een aand by een van die ouderlinge gekuier en sy pa het by hom gewoon en was een van die lidmate wat hy elke week besoek het. Die ouderling was uiteraard baie dankbaar vir die sorg van die leraar aan sy pa, maar hy het gekla
sy rede, hy het gesê, dat elke week as die dominee kom kuier, dan bid hy sy pa in die bewoondheid in. En dan moet hy die hele week weer sukkel om sy pa daar uit te kry. En net as hy dit reg gekry het, dan kom dominee volgende week weer kuier. Ek vertel die story, want op hierdie Sondag van vreugde, wil ek julle eers in die bewoondheid inpreek. En daarna gaan ons by die vreugde kom. Ons tema vanoggend is vreugde in 'n brose werklikheid. Ek wil begin met die brose werklikheid. Ons leef in 'n brose wêreld. Ek sou ook kon sê 'n stikkende wêreld. Kom ek noem 'n klomp voorbeelde. Tans woed daar 'n oorlog in Oekraïne. Rusland is die aggressor en Oekraïne moet veg vir hulle eie voortbestaan. Duisende soldate aan beide fronte het reeds gesterf. Baie onskuldige inwoners het hulle lewens verloor. Miljoene ander se lewenskwaliteit het dramaties verander. Mense sou dink dat ons in hierdie moderne tyd al geleer het dat oorlog en geweld geen oplossing bied nie, net elende, en dat diplomatie 'n veel beter uitweg is. Nog 'n voorbeeld. Dwars deur die wêreld is daar armoede en hongersnood. Daar is baie mense wat onder die broodlyn leef. Mense wat honger gaan slaap. Mense wat gebrekkige blyplek het. Mense wat nie mediese versorging het nie, of dit ook nie kan bekostig nie. En dan aan die ander kant is daar ongelooflike rykdom. En mense soms verstom oor die weelde en gerief waarin daarin geleef word, terwyl ander krepeer van elende. Ons kom nou net uit 'n COVID-19 pandemie. As iemand voor die pandemie vir ons voorspel het dat dit sou gebeur en dat die gevolge so ingrypend sou wees, sou ons maar skepties daarna geluister het. En tog het dit gebeur. Die hele COVID gebeure het vir ons die broosheid van die lewe uitgewys. In ons eie land is die broosheid net so sigbaar. Ons sien dit op elke lewensterrein. Dink maar aan die politieke werklikheid. Talle leiers uit wie se optrede daar 'n gebrek van integriteit na vore kom. Dienslewering wat byna nie meer bestaan nie. Eskom is teken daarvan. Korrupsie wat hoogty vier. Agteruitgang op elke terrein. 'n Brose politieke werklikheid. Misdaad vier hoogty. Die nuus elke aand word gekenmerk deur die een moord na die ander. Gesins- en geslagsgeweld neem krisisafmetings aan. 'n Mens hoor feitelik daagliks van kapings en gewapende roof. Die onlangse kwartaalsyfers van misdaad was verstommend. Alles teken van die stikkende en brose wêreld waarin ons leef. Nog 'n teken daarvan is die armoede in Suid-Afrika. En daarvan hoef ek julle nie te vertel nie. Ons sien dit daagliks op elke besige straathoek bedel iemand. Werkloosheid van in die 30%. Jong mense met universiteitsgrade wat nie werk kry nie. 'n Gebrek aan genoegsame huisvesting. Plakkerskampe sonder basiese dienste. Gebrekkige gesondheidsorg. 'n Brose wêreld. En dis die breë prentjie. As individue ken en ervaar ons ook die broosheid van die lewe in ons eie lewens. Hier is mense wat vanoggend kyk wat dalk die eerste keer Kersfees sonder 'n geliefde gaan vier. Vir baie ander is dit dalk die soveelste Kersfees sonder 'n geliefde. En dit bly hartseer. Sommige sukkel met swak gesondheid en kry tans behandeling. Ander worstel met huweliks-, gesins- of familiedilemmas. Sommige stoei met finansiële uitdagings. As individue ken ons maar te goed die broosheid van die lewe. Hoekom preek ek julle in die bewoondheid in? Ek dink dis maklik om oor vreugde te praat. Dis maklik om mekaar self aan te moedig om bly te wees en vol vreugde te lewe.
vooral omdat Kersfeest die tijd van opgewondenheid en vreugde is. Het is makkelijk om met de goedkoop vreugde bezig te wees. Het is makkelijk om met die skyn van vreugde ten toon te stel. Maar ware vreugde is iets anders. Ware vreugde is een vreugde wat uitstijg bo die elemente van swaarkry. Dit is een vreugde ten spuite van die brose werkelijkheid waarin ons elke dag leven. Dit is een vreugde wat niet die werkelijkheid van die brose wereld ontken of geringskat nie, maar het juist verreken, juist agslaan daarop. En dit is die vreugde waaroor die derde advent sondag gaan. Een vreugde wat niet in ons als mensen zelf zetel nie, maar in ons geloof in God. Een vreugde wat zetel in God. En dit brengt mij bij die tweede plek, bij die getrouwe God. In hierdie brose werkelijkheid is daar net één zaak wat vaststaan. Dit is God. Die getrouwe God. En alleen bij God kan ons vreugde vinden. Psalm 146 begint met die woord Halleluja. Ons zou dit als een opdracht of als een uitnodiging kon verstaan. Vandaar die 1983 vertaling wat geluid het, prijs die Here, opdracht en uitnodiging. Die psalm sluit ook af met die woord Halleluja, met die opdracht en uitnodiging. En tussen hierdie begin en einde, tussen hierdie opdracht en hierdie uitnodiging getuig die skrywer, ek wil die Here loof, solank ek lewe. Ek wil my God besing, solank ek bestaan. Hy gee nie net die opdracht en die uitnodiging nie. Hy bely dat hy dit self doen en wil doen, solank as wat hy bestaan. Hy gee ook raad. Moenie op mense vertrou nie. Selfs nie op vooraanstaandes nie. Op mense kan jy nie staat maak nie. Hulle gaan jou ergens in die steek laat. Hulle gaan geen verlossing bring nie. Hulle is verganklik. Hulle sterf en hulle planne gaan tot niet. Daarteenoor is sy raad dat die mens eerder op God moet vertrouwen. God is alles wat de mens niet is nie, en daarom kan ons op God vertrouwen. Die mens wat op God vertrouwt, het hoop. Met zo'n mens gaan dit goed. Die rest van die psalm beschrijft al die eigenschappen van God. En die eigenschappen is die reden waarom een mens op God kan vertrouwen. God is die skepper God. Hij die hemel en die aarde gemaakt en die see en alles wat daarin is. En natuurlijk zorg hy vir sy skepping. Hij wordt ook beschreven als die God van Jacob. En daarmee wil die schrijver van die psalm terugverwijs naar Godse geschiedenis met Israël. Hij is die verbondsgod. Die God wat met Abraham die verbond gesluit het om hulle volk te wees. Die God wat die God van Isaac en van Jacob was. Hij was de dier die geschiedenis. Hij heeft voor zijn volk gezorgd. Hij is die getrouwe God, wat voor altijd getrouw zal blijven. Psalm 146 beeld vooral voor God uit als die verzorger van randvergieren. Hier wordt specifiek verwijs naar verdruktes aan wie God recht zal laten geschieden. Ook naar hongeres voor wie God brood zal geven. Naar gevangenis wat hij zal vrijlaten. Blindes wat weer zal zien. Mensen wat te neergedruk is, vreemdelingen wat beschermd zal worden, weduwees en weeskinders wat gehelp zal worden. God het die rechtvaardige lief, maar die goddeloosese pad maak hy krom. Hierdie mense was die randvergure in die oud-testamentiese tyd. In daardie tyd was daar neergesien op hulle. Hulle was eintlik maar gering geskat, selfs geminag. Maar God sien hulle waarde raak en sorg vir hulle. Dwars deur die Ou Testament was dit juist die verwachting dat Israël sulke randfigure sou versorg. Die weduwees en die wese, die vreemdelinge, die hongeres en die gevangenes. Daar was juist maatreëls ingestel hoe daar vir hulle gesorg moes word. En het was juist so omdat Israël self die ervaring van vreemdeling wees in Egypte beleef het.
al hierdie eienskappe van God word saamgevat in die laaste vers van Psalm 146. Die Here sal vir ewig regeer van geslag tot geslag. Die Here is die getroue en genadige God. Hy is die skepper en die versorger van sy skepping. Hy sorg vir almal. Ek het begin oor deur te praat oor die brose werklikheid. Ek het gepraat oor God as die getroue God. Kom ons bring die twee nou by mekaar uit. Vreugde in 'n brose werklikheid. Psalm 146 het ons geleer dat God getrou is. En al leef ons in 'n stikkende en 'n brose wêreld, kan ons juis op God vertrou. Juis in hierdie brose en stikkende werklikheid sorg hy verstikkende en brose mense. En dit is waar ons vreugde gesetel is. Nie in die brose werklikheid nie, maar in God se getrouheid en liefde. En dit is 'n ware en 'n diep gesetelde vreugde. 'N Vreugde ten spyte van die brose werklikheid. En niks en niemand kan daardie vreugde van ons wegneem nie. Juis omdat dit in God gesetel is en God getrou is. Vir ewig en vir altyd. En as ek dit sê, dan kom ek uit by Kersfees en Advent. Die Kersgebeure is sekerlik die beste bewys van God se getrouheid en liefde. Dit is juis die beste bewys dat God na stikkende brose mense omsien. Dit is juis die vrede vir vreugde. Ons kan opgewonde wees. Ons kan juig en sing. Ons kan soos die skrywer van Psalm 146 getuig, ek wil die Here loof solank ek leef. Ek wil ook die opdrag gee en uitnooi. Halleluja. Prys die Here. Die brose en stikkende wêreld wil ons elke dag in bewoondheid indompel. En daar is beslis genoeg rede vir sulke bewoondheid. Maar ons as gelowiges is vol vreugde. 'N Diep innerlike vreugde wat niks of niemand van ons kan wegvat nie. Ons vreugde setel in God. Die getroue God wat sorg vir 'n stikkende en brose wêreld. Wat sorg vir stikkende en brose mense. Kom ons bid saam. Here, op hierdie Sondag van vreugde kom ons juis in U juig en jubel, omdat ons weet, U is ons vreugde. U gee vir ons die volmaakte vreugde. U gee vir ons die rede om elke dag vreugdevol te kan lewe. Al is die lewe stikkend en broos rondom ons, want U is die getroue God. U help ons om uit te styg, bo die swaar kry en die hartseer van elke dag. U help ons om U raak te sien, om aan U liefde en U genade vas te hou en U toe te laat dat die daaglikse stikkendheid ons onderkry nie. Dankie dat Kersfees 2022 juis dit weer vir ons kom waar maak. Ons weer daaraan kom herinner. Ons weer kom leer dat U die getroue God is en dat ons vreugdevol aan U kan vashou. Vanoggend, Here, wil ons juis bid vir 'n stikkende wêreld. Vir ons wil begin by onsself, vir elkeen van ons, wat maar met swaar kry en hartseer te doen het, wat baie keer voel die dinge word te veel. Help ons om juis in hierdie tyd ons hand uit te steek en U hand te vat. Maar ons bid vir 'n wêreld daar buite wat swaar kry, vir mense wat arm is en honger is, wat nie huise het om in te woon nie, wat nie geriewe het nie, wat nie gesond is nie. Ons bid vir mense wat swaar kry as gevolg van oorlog en die gevolge van oorlog, van natuurrampe, wil U vir elkeen sorg. Wil U juis gee dat ons as kinders van God die wêreld sal oorlaai met vreugde en mense wat swaar kry se lewens vreugde sal bring. Help ons om juis in hierdie kerstyd U vreugde uit te leef. Ons bid vir onsself, ons bid vir ons gemeente, ons bid vir ons stad, vir ons land. Ons bid, Here, dat ons vreugde sal ervaar
dat ons in vreugde vir U sal leef. Ons vra dit alleen omdat U ons Here is. Amen. Baie dankie dat jy weer saamgekuier het. Ek wil graag vir U solank die reëlings gee. Kersoggend is hierdie jaar op 'n Sondag, so ons erediens sal die normale tyd wees. Nuwejaarsdag is ook op 'n Sondag en daarom gaan ons nie 'n middernagdiens of 'n oujaarsaanddiens hê nie, maar volstaan ons hierdie jaar met ons gewone Sondagdiens op die 1 Januarie. Ons sien uit daarna om saam te kuier op die twee Sondae. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle elkeen. Amen.